Kom ons bid saam. Here, wil u ook vanavond hier die woord vir ons lei in die volle waarheid. Laat die naam geheilig word, die koninkryk kom en u wil geskied. Ons vraag ook, Here, dat openbaring vanavond vir ons een groot ervaring sal wees. Amen. Goed, maar ek wil graag dan haas om aan te sluit by openbaring 15. Nadat die 14e hoofdstuk afsluit met hierdie donker toneel, verskuif ons in hoofdstuk 15 na weer een keer een greep in die hemel. Johannes beweeg ons die hele tyd so, tussen die hemel en die aarde. En een van die mooie dinge wat mens dalk te min op fokus in openbaring, dit het my net vroeger van die jaar weer my aandag getrek en ek het sommer ergens by een van die gemeentes een reeks preke gehad oor al die gebede van openbaring. Of al die liedere van openbaring. Want hier het ons weer aangrypende in hoofstuk 15. Johannes vat ons in die hemel in, en wat ons daar hoor, is eintlik een geweldige lied. Maar voordat ons daarby kom, wil hoofstuk 15 op een baie kort, bondige manier vir ons van die sewe engele met sewe pla aan bekend stel. Nou, ons het nou al die trompette gehad wat blaas, die seels wat oopgaan, ek bedoel, en ons het die trompette gehad, en nou is ons by sulke wraakbakke, so 3x7, wat so deur openbaring loop. En ons het vir mekaar een paar keer gesê om openbaring sinvol te verstaan. Moet jy nie probeer om elke hoofstuk in openbaring aan 'n sekere fase van die tydgeskiedenis te koppel, soos baie ouens doen nie, want dan kan jy eintlik jou eie beeld vat wat jy in jou kop het en daar in die teks in prop. Ons moet liever openbaring verstaan, soos Johannes dit beskou, as met eens gaan het oor die hele tyd. Vanaf Jesus gekom het tot hy weerkom, speel hoofstuk 15 en 16 af. Maar ons is nou by die engele en ons is in die hemel. Hoofstuk 15 vers 2. En ons sien in hoofstuk 15 vers 2 'n see in die hemel van glas wat met vuur as te ware vermeng is. Ons het in hoofstuk 5 hoofstuk 4 wanneer Johannes, ekskuus, Openbaring 4, wanneer Johannes in die hemel kom, dan is het voor Godse troon ook, het Johannes vir ons gesê, soos 'n spieelgladde see. So ons kry nou weer hierdie verwysing dat die hemel soos 'n see is van glas en vuur. En het ons toe al vir mekaar gesê, jy moet toch nie dit baie letterlik vat, asof daar een letterlike see sou wees nie. Vir Johannes is die simboliek van die see, dat en vooral die gladheid van die see, die beheer van God oor die magte. Want die ou Grieke en die ou Romeine het gegloog, die see is in die hande van die gode, daarom is hulle so onstuimig. Poseidon, die god van die see, en jode het op die keer geloof, die duivels bly in die see. Maar hier voor Godse troon is daar geen bose magte of ander gode magte wat die see kan beheer nie. Daarom is die see die deursigtigheid, hy is kalm, maar die vuur wat nou al hoe meer in hoofstuk 15 en 16 op die toneel kom, sê vir ons, daar kom, dus daar is het oordeel op die pad. Maar ons sien nog iets in die hemel, 15 vers 2, die wat die dier oorwin het, en sy beeld, en die nommer van sy naam, hulle staan by die see met harpe in lande. So, gladde see, Godse oordeel en gelowig is, en dit word baie goed beskryf. Wat het gelowig is gedoen, die wat in die hemel is, kyk gou so 3 dinge. Hulle die dier, met ander woorde die Satan, oorwin. Hulle het hom oorwin. Nou die Griekse woord wat daar gebruik word vir oorwinning, nikeo, is doodgewoon om 'n reusies te hardloop en dit te wen. Dan het jy nikao, dan het jy die oorwinning behaal. So jy het hier 'n wedren wat verby is, gelowiges wat het gewen het, wie het hulle gewen en wie het hulle gecompeteer? Die dier, wat die dier? Die dier van openbaring 13, die antichristelike dier, wat
gelowiges doodmaak. En nou sien jy, as jy daar in die hemel in kyk, daar is al die gelowiges. Hulle het gewen. Hier lyk het of hulle verloor het, daar weet jy, hulle het gewen. En dis die story van die kerk, deur al die eeuwe. Hier op aarde stryd, in die hemel een oorwinning. Jy sien het altyd, reg deur openbaring. Paulus weet het, as jy Paulus se briewe lees, hy sê dit op sy eie manier nie waar nie. Hy sal vir ons sê, dat hy dra die dood van Christus, hy dra die leiding van Christus hierso. Hy sal vir die Kolossense skrywe, dat hier op aarde moet ons elkeen ons deel dra van Christus' leiding. Maar as jy by Christus is, is jy deel in die oorwinning. En die oorwinning gaan dus oor die dier, oor die sataniese magte. Johannes sê nog iets, hulle het sy beeld, ek wonder of julle nog kon onthou in openbaring 13, die tweede dier een beeld wat allemaal aanbid. Dis daar waar hy 666 merk is. Die dier so beeld is die tweede dier het so beeld wat maak dat mense nie kan koop of verkoop nie, wat eintlik afgoderij voorstel. So Christene buig nie voor afgoderij, en so hulle oorwin die dier, hulle oorwin afgoderij, en dan sien ons nog iets, en die nommer wat hy op mense plaas, die 666. En hier is toch een duidelike aanduiding, ek wonder altyd, hoe mis Christene dit, dat Christene, want by ons is altyd bang vir die 666 merk, jylle onthoud hoe Rudolf Botha dit met jylle bespreek het, het hy baie mooi dit verduidelik. Nou, hierdie Christene vat nooit die nommer nie. Hier staan het ook, hulle dit oorwin, want hierdie 666 nommer is een eienaarsmerk. Dit is nie een rekenaarskuifie of kredietkaart of sulke ding nie, dit is een eienaarsmerk, dit is die bose wat mense merk tot sy eiendom, soos wat Christus, in hoofstuk 14 en in hoofstuk 7, mense merk tot sy eiendom. So daar is hierdie geveg tussen God en die bose, oor wie merk mense. En almal het ons in hoofstuk 14 gesien wat die merk van die dier aanvaar. Herinner julle, as julle net so kyk daar in hoofstuk 14, almal wat in 14 vers 9, het die engel gekom en gesê, elkeen wat die dier aanbid en sy merk, het die engel gesê, soos jy die dier aanbid en sy merk aanbid, en dit op jou voorkop en op jou rechterhand vat, sal jy drink van die wijn van Godse oordeel, wat hy ongemeng in sy beker gooi, en jy sal in die vuur en swaal sal jy gepynig word. So, Johannes het geen twyfel dat hierdie dier mense merk nie. Johannes het geen twyfel dat het lei tot aanbidding. Nou, aanbidding van hierdie dier bedoelende dat jy jou lewe aan hom wy, dat jy jou lewe aan die boosheid wy. En Johannes stel het baie sterk, hy bedoel nie elke ou aanbid fisies die Satan nie, hy bedoel net, as jy nie die Heere aanbid, dan aanbid jy in elk geval, aan die ander gode. En as jy die merk vat, dan gaan jy Godse oordeel moet drink, die merk op die voorkop en op die rechterhand. Maar ons sien nou in die hemel, hoofstuk 15, gelowiges doen het nie, gelowiges leef anderster. Ek dink sommer in my agterkop altyd aan die eerste Petrusbrief, wat een van die aangrypende briewe is vir Christene wat baie, baie swaar kry. Vervolg word, ly, uitgestoot word uit die samelewing, waar die norme van die samelewing regtig boos is. En Christene in huise moet werk, of in huwelike moet staan, of in context in die publiek moet wees, waar hulle heeltemal uitgeskuif is. En dan is die vraag, hoe doen Christene dit? Hoe bly hulle staande? So sonder dat Petrus in hierdie simboliek val van openbaring, sal hy dit baie prakties sê. Hy sal vir Christene sê, want hou julle is vreemdelinge. Herinner julle, hy sê dit 'n paar keer. 1 Petrus 1, julle is vreemdelinge en bywoners. In hierdie wêreld is julle, het julle nie regtig burgerskap nie. Maar in Godse oë, in 1 Petrus 2, julle is konings en priesters. Maar nou sê, nou moet julle goed gedra in hierdie wêreld. Moet julle goed gedra.
dat die ouwens nou nie die hele tyd sê, kyk hoe leef hy Christen nie. So, jy moet eerstens moreel goed leven. Dis hoe jy die merk van die dierweier, 1 Petrus 2, jy moet moreel goed leven. 1 Petrus 2 vers 15, jy moet goed doen. 1 Petrus 2 vers 17, jy moet mense respecteer. 1 Petrus 2 vers 18 en tot 21, jy moet kyk na Jesus, as jy wil weet, hoe moet jy optree. So, hoe moet die Christen nou optree, as jy tussen die Christen, as hulle spot met die Here, as hulle Christus beledig, as dinge sleg draai. As jy Petrus 1 Petrus 2, kyk na die Here Jesus, hy het vir hulle voorbeeld gelos. Hoe lyk hy voorbeeld? Ek moet dalk sommer lees, want ek is net so bang, het gaan by ons voorbij, want ek dink ons is in die tydsgreep, en ek moet dit nou ook versigtig sê, want dit sê elke ou wat preek, jy weet, ons leef in moeilike tye. Vet, hulle sê dit nog altyd. So net in geval jy dat gewonder het, nog elke prediker sê dit nog altyd. So dis nie niet, as jy nou hoor, joh, dit gaan swaar. Ek kan jou brief gee, in ons kinderjare die dominee dit ook gesê. Ek jou brief sê, hulle dit nie 10de eeuw ook gesê, dit was nog nooit so swaar soos nou nie. Maar julle dis nog nooit so swaar soos nou gewees nie. So ok, ek wil dit net gesê, goed. Maar goed, feit bly. Petrus sê nou, sê vir die Christene, want hulle sit nou wonder, want ek wil dit nou praktisch maak, hoe sê Johannes? Johannes sê, hy sien in die hemel die Christene het sterk gestaan, hulle het nie die knie gebuig nie. Petrus geef vir ons die praktische detail. Hy sê bijvoorbeeld, in 1 Petrus 2, hy sê, jylle moet nou na Jesus kyk, vers 21, 1 Petrus 2 vers 21, Jesus, hiervoor is jylle geroep, omdat Christus vir jylle gelei het en vir jylle voorbeeld gestel het, moet jylle in sy voetspore volg. So Petrus sê, ouwens, en hy vat nou die voorbeeld, vers 18, hy het nou een baie konkrete voorbeeld. Hy sê, jy werk nou vir een baas, en die man is een monster, hy ken nie die Here nie, en hy trap jou. En jy weet, en ek bedoel, baie mense in ons land en in die wereld is in sulke posities, hulle het wrede werkgevers, hulle werk vir onbillike mense, en jy weet, soos die oud nuidag het vir my fysisk gesê, as hy sy mond oopmaak, is hy weg, want hy nie werk nie. Hy moet maar stil bly. Wat moet hy doen? Nou sê Petrus vir die Christen, vir die bediendes, ek kan net gauw kyk, daar is een baie interessante Griekse woord wat hy daar gebruik in 1 Petrus 2 vers 18. Hy praat met mannelike bediendes, wil hom net gauw optel. Hy noem hulle oiketai. Nou, oiketes, oikos is die Griekse woord vir huis, so hierdie is een mannelike bediende. Ek net gauw kyk wat sê die broers daarvan. Ek sien geen reaksie nie, so. Oiketai, ja, so, ptyms en ons weet, ons ken hy ding. Ek onthou altyd, ons in Nieu-Zeeland gebleid vir die jaar, maar die ken ek altyd sê, Stephen Houseboy, so ek het die struik in die huiswerk gedoen. So, dis nou so, dat Christen is nou huislike huiswerkers, hulle moet nou, soos butlers en die soort dinge, die huise hardloop van mense. Nou sê Petrus vir hulle, weet jy hoe doen jy dit? Jy onderwerp jou aan jou werkgever, vers 18, of hulle goed is en of vriendelik en of hulle onredelik is. Dit is nogal moeilik, Suid-Afrikaanse Christen, ek net nie afgelopen week weer gekyk, ons wil opstaan en beklei. Petrus sê, jy onderwerp jou, hy sê nie, jy stem saam nie, hoor mooi, hoor net sy argument, en want dis wat die Heilige Gees van ons vraag. Dit is genade, sê hy, as iemand onverdiende leiding verdier, omdat jy aan God getrou is. So jy vat Godse pad, dan loop jy dit. Hy sê, ja, jy mag een stem, jy moet nie verkeerd hoor nie, maar die eerste ding wat 'n Christen doen, jy kyk na Jesus, dan sê jy vir Jesus, ek sal op jy pad loop, ek sal doen wat jy wil hê. En wat wil Jesus sê? Jy moet kan leiding vat. Nou ek sien, as ek nou so na die theologie kyk, wat nou lekker liberaal is, en ek hoor hoe die theoloog praat, en ek hoor hoe mense in die wereld praat, dan gaan, ons leef nou in die tyd wat die ons graag noem, die tyd van die era of social justice. Almal wil justice hê. Maar die eerste ding wat 'n Christen doen is, we live by grace.
So die eerste ding is, ek sta nie op my regte. Ek gaan na my vakbond toe as jy my onderdruk, meneer. Ek gaan vir jou terugkry. Ek gaan jou plaas afbrand. Ek gaan jou, julle verstaan, julle ken hierdie soort prentjies. Ek gaan nou al my vriende kry en maak ons jou terugseer omdat jy lelik is in die van ons. Die eerste ding wat 'n Christen doen is om te sê, joe, ek het 'n onbillike baas, of ek het 'n onbillike werkgever, of ek het 'n onbillike situasie. En nou gaan ek vra, hoe gaan Jesus hier binnen optree? En hy sê, Christen moet kan lei, jy moet onreg kan vat, so is die eerste ding. Tweedens, hy sê, as jy gestraf word, as jy droog maak, hy sê, ons nie gesprek daar oor nie, dan verdien jy dit. Maar as jy gestraf word, nie verdien het nie, dan het die Here gesprek, om leiding te verdra, as jy goed doen, is genade van die Here. So dis hoe Christene teen die dier, teen die Satan staan, Openbaring 15, hulle staan teen die duivel. Hoe kry hulle dit reg? Hulle het Jesus se kruis gedra. Hulle het na die Romeinse Ryk nie terroriste geword nie. Dis nogal belangrik. Jy moet onthou die meeste ouens in die wêreld, né, vandag ook, as hulle onreg doen, dan word hulle terroriste of hulle brand die plekke, sosiale geregtigheid. Baie ander godsdienste ook vra sosiale geregtigheid. Die een ding wat die vroeë kerk laat groei het, soos nog nooit, was dat hulle nooit terroriste geword het nie. Hulle nooit, en hulle was per stadium baie, het per stadium miljoene gewees, maar hulle het die vlag van Jesus gedra. Hulle het die vlag van Jesus gedra. En hulle verdra leiding. Dis genade van God. Jy sê, hiervoor is julle geroep, 1 Petrus 2 vers 21, omdat Christus vir julle gelei het en vir julle voorbeeld gestel het, sodat jy in sy voetspore kan loop. So wat Petrus eintlik vra, Paulus vra dit ook. So hy het geen sonde gedoen nie en uit sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Julle onthou dit, toe Jesus aan die kruis hang, wat het hy gedoen? Hy het dit gevat. Hy het nie gesê my Vader gaan vir julle almal doodmaak nie. Hy het gesê hier sterf ek om vir julle te wys van God se liefde. So by Christus het jy daai verdra van lyding. Dis hoe jy die Satan wen. Dis hoe jy teen die Satan weerstand bied. Jy hou die kruis van Jesus. Jy leef vir Jesus. Al is jy die enigste op jou werk, al spot hulle met jou. Petrus gaan aan, hy het selfs vir vrouwens in hulle huwelik, 1 Petrus 3. Net hierna, hy sê, as jy 'n slegte huwelik het, jy het 'n nie-Christen man, hy behandel jou so skuim. Sê, dan moet jy vir die Here vra vir genade in die eerste plek. Jy vat nie sommer net jou tasie en sê, ek ken 'n goeie lawyer, hy gaan vir jou klap, meneer. Jy gaan op jou knieën en dan sê jy, Here, ek nooi u in my huwelik in. Ek het 'n baie swaar huwelik, ek nooi u. En ek weet, dit, ek gaan nou die volle prentjie gee. En solank jy menslik moontlik kan, leef jy in die liefde van die Here en jy probeer met sagtheid en diens daai persoon terugwen vir die Here. Jy slaan nie jou man terug as hy jou slaan nie, of jou vrou terug. Ek onthou in my eerste gemeentekie toe ek op predikant was, het een ou sy vrou so bietjie verduidelik met die hande, en toe ek hom vra, toe sê nie, sy slaan eerste. Het sy so klein tuinslangetjie gehad, waarmee sy hom piets, na verdeer, daar kwam sy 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 selfverdediging. Het sê ek vir jou, stop dit, stop. Ons as Christene werk hier so nie. Hy sê, ja, maar jy moet hom selfverdedig. Ek sê, nie, jy moet nie, meneer. Jy moet nie te jou vrou nie, nie met jou hande nie. Maar een Christen, sy eerste kruis wat ek dra, ek vra, hoe bly ek in die situasie, en hoe maak ek die situasie beter? Julle gehoor is die vraag. Christen vra nie, hoe gee ek pad nie, hoe bly ek in die situasie, en hoe maak ek het beter? Ek het by 'n ander plek waar ek was, het ek vir ouens vertel, verlede week, van een vriend van, gemeenskaplike vriend van ons, wat elke plek waar hy kom, in Afrika, hy doen leierskap toerusting, vraag, hoe kan ek het beter los? Hoe kan ek het beter los? Hoe kan ek het beter los? Hy ry letterlik met 'n sakkie, wat sê Afrikaans woord, tools, hy het 'n klein skroewedraaierkie by hom, hy het 'n paar stikkies apparaat, as hy sien die stortkop van die gasthuis waar hy bly stik, en maak hem reg. Hy gaan nie net klaar nie, hy sê die volgende sal nie eens weet nie, maar hy sal 'n beter stort kry. En as die bed los is, gaan draai die skeniere vas. En hy leer almal, jy los 'n plek beter. En dis wat die vroeë kerk gedoen het. Jy bied weerstand teen die bose. Jy weier om terrein af te gee. Dis hoe 'n Christen maak. Dis hoe jy die dier, die Satan, terugdruk. Jy sê, hierdie is die Here se grond, hier by my werk.
hier by my huis, my huwelik is Godse grond, my gesin is Godsinne, my land is Godsinne, ek gee nie net af nie, ek gaan nie net, sommer net loop nie, o, daar kom tye, kom ek gee net die volle prentjie, Peter, Paulus sal vir ons sê, in 1 Korintiërs 7, daar kom 'n tyd, dat selfs 'n Christen, in 'n nie-Christelike huwelik, as jy nie-Christen wil skei, dan moet jy sê, nee, want jy kan jou geloof verloor nie, sê Paulus, as jy daar kom een punt wat jy moet kies, gaan ek nou my geloof in die Here verloor, daar kom regtig die kritiese punt, wanneer jou geloof ter sprake is, dan is het iets anders, maar so ver jy kan, en het van jou afhang, sê Paulus, leef in vrede met alle mense, hy sê het in Romeine 12, so ver dit van jou afhang, jy kan nie help hoe ander ons reageer nie, maar dis hoe Christen hierdie dier tem, jy leef die lewe van Jesus, jy, en nou gaan ons terug hemel toe, ons is nou weer terug in openbaring, hoofstuk 15, nou sien ons daar in hemel, daar staan al hierdie gelowiges, gemerk deur Jesus, Satan het vir hulle gekom, hy het vir hulle by hulle werk, by hulle huwelik, oorals, in die kerk, in die skole, het hy geprobeer, maar hy kon nie Christen kry nie, Jesus se mense, hoekom nie? Hulle was getrou aan Jesus, hoe is die getrou aan Jesus, jy laat val nie jou belydenis nie, jy hou jou belydenis, jy kompromiteer nie, jy hou jou oog op Jesus, en jy weier om die dier, die draak, en sy trawante, sy merk te vat, maak nie saak wat het kos nie, en dit het die vroeë kerk reg gekry, en dit is die oproep wat die Here op ons het, en nou sien ons daar in die hemel, sing hulle een nieuwe lied, so, openbaring 15 vers 3, hulle sing die lied van Moses, nou gaan ek gauw vir jou die lied van Moses, gauw vir jou wys in die Bybel, dit is, Moses het een lied gesing, jy kan nie glo nie, maar net voor hy dood is hy gesing, en sy laaste preek was een lied, dit is nogal vir my mooi, maar ek wil in Deuteronomium 32, het Moses sy laaste lied, het hy nou gesing, dit is een lang lied, Moses het nogal lang kan gauw, en toe sien hy die volk in hoofstuk 33, so dit is so sy laaste preek as een lied. Nou is die daar in die hemel, en jy hoor die aard, die hemelse kerk, hulle sing soos Moses. Ek weet dit is Casting Crowns, die bekende christelike groep, wat een wonderlijke lied het, wat vir my ook, in elk geval, ek onthou dit om hier gesing ook toe hulle hier was, wat hulle noem Life Song, Let My Life Song Sing To You, sê hulle vir die Here, hulle sê my lewe word een melodie, word een refrein, word muziek, en ek dra my levenslied op aan die Here. Nou, ek onthou jare terug, was daar so een of ander storiekie op die TV, van een of ander sielkundige, en sy het vir allemaal gesê, hulle moet een theme song hee, jy moet een liedje hee, wat eindelijk jou identiteit is, jou gunsteling lied bijvoorbeeld, maar jy moet so lied hee, en die jimmelse kerk glo die lied, wat hulle identiteit is, is Moses' lied, en hulle sing dit, maar dis interessant, dat hierdie lied, nou ek net gauw die tekst sê dit baie mooi, nou daar in die jimmel, so het op die aarde gewen, hulle sing Moses' lied in die jimmel, maar dis ook die lied van die lam, want Moses is nie groter as Jesus nie, jy sing nie in die jimmel net oor Moses nie, jy sing oor die lam, oor Jesus, dis ook die lied van die lam, en hier het ons die lied, kom ons kyk een bykie, vers 3, nou eindelijk moet ons dit nou sing, so ek moet nou eindelijk wees, soos jy van die ouwens wat nou so voorsing, maar gelukkig kan ek nie dit doen nie, so ek gaan dit nie eers probeer nie, groot en wonderlijke dade het jy gedoen, Here God Almachtige, so dis wat die Himmelse Kerk sing, dis oorwinningslied, dis een victory chant, dis die lied van Moses. Nou, jy het openbaring, ach, excuse, Deuteronomium 32, en ook in Exodus 15, sing Moses. In openbaring 32, ach, ek vraag om verskoning, Deuteronomium 32, het hy een lied gesing, en ek haal soms so'n stukkie aan, openbaring, Deuteronomium 32. Hoor jy om hulle, ek praat, luister na my woorde aarde, my onderrug kom na jylle toe soos reenwater, my woorde verkook jylle soos dou, soos sagte reens op die grasie, soos reen by jy op die graan,
Ek wil die naam van die Here roem. Prys ons God om sy grootheid. Hy is die rots, sy werk is volmaak. Alles wat hy doen is regverdig. Hy is die getroue God, sonder onreg. Hy is regverdig en betroubaar. En dan word daar 'n lang, lang, lang lied gesing oor die Here. En dit eindig ook in vers 43 van hierdie lang lied. Al die nasies, julle moet die volk van die Here roem, want hy wreek die bloed van sy dienaars. Hy straf sy teenstanders, en dit is belangrik, want het gaan nou in hoofstuk 16, ons hier die woorde hoor. Hy wreek die bloed van sy dienaars, hy straf sy teenstanders, hy bring vrede. En dan seën Moses in hoofstuk 33 ook sy volk met 'n lang seëninge. In Exodus 15 het Moses nog gelied. So Moses is nogal ou, wat kan sing. En die mooiste is, ek sien het in Deuteronomium 32, dat hy die lied voorhou, en in Exodus 15 leer hy mense hierdie lied. En dan sing sy sussie Miriam ook, dis net nadat hy deur die Rooi See is. Dan is Moses deur, en dan gaan leer hy sy volk die volgende lied. Ek wil tot eer van die Here sing, omdat hy hoog verhewe is. Perd en struitwa het hy in die see geslinger. Die Here is my krag en my beskerming. Hy het tot my redding gekom. Hy is my God. Hom roem ek, die God van my voorvaders. Hom prys ek. Die Here is oorwinnaar in die stryd. Sy naam is die Here. Die strydwaans van die farao en ook sy leer het hy in die see geslinger. En wat daarop volg. Is mooi, né? So Moses sing 'n oorwinningslied. Dis wat mens doen as jy wen. Jy sing. Jy vier fees. Jy dans en jy jubel. So die hemelse kerk, wat hier op aarde tot die dood toe weerstand gebied het, wat die Satan teruggedruk het in hulle lewe, deur die Here se genade. Hulle is nou in die hemel en hulle sing. En kom ons sluit weer by daai lied aan, vers 3. Openbaring 15. Groot en wonderlik is die dade, die Here God, Almagtige. Is mooi die drie name van die Here. Here, die verbondsnaam, dan ook die naam O God, die naam van ons Vader in die hemel, en die Almagtige. God wat oor alles heers. Skepper van alles. Die Griekse woord pantokrator beteken letterlik om oor alles te regeer. Oor alles die heerskappy, die jurisdiksie te hê. Dit is die verbondsgod van Israel. Reg en waar is al u dade. So die oorwinnaars gee die oorwinningseer aan God. O koning van die eeue, koning van die nasies, letterlik in my Griekse teks, koning van die nasies, wie sal u nie vrees en nie u naam verheerlik nie, Here? U alleen is heilig. Al die nasies sal u aanbid. U alleen is heilig. Sjoe, so aangrypende lied in die hemel, so ons kan 'n bietjie inluister hoe sing die hemelse kerk. Onthou jy hoofstuk 14, het ons vir mekaar gesê, toe ons in hoofstuk 14 daar by Sion gestaan het, vers 1 tot 5, vorige keer, het ons vir mekaar gesê, daar is 'n unieke tekst. Daai tekst sê hoe die hemelse, die aardse kerk by Jesus staan, en hoor hulle die hemelse muziek. Dan kan hulle achter die hemelse kerk aan sing. So wat sing die hemelse kerk? Hier hoor ons, hulle sing die lied van Moses, hulle sing die oorwinningslied, hulle is besig om soos hulle op aarde gedoen het in die hemel dit nog steeds te doen. So is die verrassing. Jy gaan nie in die hemel anders te sing nie. Jy gaan miskien 'n vars stem hê soos ek hoop, gaan nood kan hou en al die dinge. Ek is die ou wat altyd, ek het vroeër jare met hierdie mikrofone een ding geleer, ek sit hom af as daar gesing word. Daar's redes. My vrou het eendag sê, sy het gehoor hoe dit klink, mens moet nie, sê sy. So ek sal nie. Maar in die hemel gaan ons allemaal goeie stem hê, glo ek. Ja, ons gaan Bach se koor sing. En dan gaan hy nog saam die engele sing, so het gaan groot wees. Maar feit is, jy gaan nie ander liedere sing as ons nou sing nie. Dit is nogal vir my aangrypend. Jy kan nou hoor, ons kan nou in die hemel in kyk, en ons kan hoor, wat sing die hemelse kerk? En nog die beste nuus van hoofstuk 14 is, jy kan het leer.
hoofdstuk 14 vers 1 en 2 het vir ons gewys, Christus staan bij sy aardse kerk en hulle leer een nieuwe lied wat uit die hemel uit oorspoel. So ons kan nou reeds die oorwinningslied leer sing. Ons kan nou reeds die lied van Moses leer sing. Ons kan nou reeds God verheerlik. Ons kan nou reeds sê, hier is die Almachtige. En onthou nou bietjie, hierdie hemelse kerk is dood, op aarde gemaakt vir hulle geloof, hulle het gesterf, hulle het as martelare gesterf, hulle stap in die hemel in, en hulle sing oorwinningsmusiek. En as ons nie beide hierdie perspektiewe hou nie, van die aardse stryd en die hemelse oorwinning, gaan ons moet opgee. Meeste Christene, wat moet opgee, verstaan hierdie beide kante. Jy moet hierdie visie, jy moet saam in die hemel staan en oorwinningslied kan sing. Anders is die aardse stryd taart. Ek praat met iemand wat vir my vertel, hulle immigreer en dis oké. Okay. Ek sê altyd vir ons, dis regtig oké, okay, hoef nie een stress daar oor te hee. Maar hulle sê hulle immigreer terwille van blydskap. Hulle, die Here het vir hulle gewys, hulle gaan een bykie, hulle gaan baie gelukkig wees oor sê. Ek sê, maar maak julle geloof, julle nie vanself bly nie. Maak julle geloof, julle nie vanself bly nie, hulle wou nie dit hoor nie. As jou geloof van geografie af, jou geluk van geografie afhankelijk is, is jy die moeilikheid, as jy hoor wat ek sê. As jou geluk van geografie afhankelijk is van waar jy bly, is jy die moeilikheid. Maak jy saak wat nie, he? Dit maak jy vir my saak vir jy, wie jou waar is nie. Maar een Christen, daarom tos 1 Petrus 2, kan in zware omstandighede grond hou vir die Here, terrein hou vir Jesus. Hulle pos vol staan in Efesiërs 6 in die stryd teen die bose magte. Ons kan terrein hou vir God. Ons gee nie af nie, ons val nie terug nie, ons staan nie grond af nie. Ons is Jesus se mense. Hoe doen jy dit? Jy hou jou oog op die lam, jy sing daai nuwe lied en jy weet, jy is 'n oorwinnaar. En ons sal die naam verheerlik. U alleen is heilig en almal sal U kom aanbid. Nou hulle sing dit in die hemel. Dat die hele wêreld sal voor God buig, en die aardse kerk moet dit hoor. So, na dit, so hier is ons eerste groot intog in die openbaring, hoofstuk 15 in, om in die hemel in te gaan, om te sien wat doen die hemelse kerk, en om by hulle te leer, sodat ons kan volhard. Want dis waarvoor God die boek vir jou en vir my gee, om vir jou precies te wys. En daar is ons nou nie, en nou kan jy ook terloops, kan ek het gauw weer sê, vir allemaal een antwoord gee wat sê, maar hoe gaan het nou in die hemel wees? Ek is so, bykie moet ek my altyd knyp as Christen of my dit vraag, sê ek, maar het jy nog nooit openbaring gelees nie. Het jy nog nooit gehoor wat doen die hemelse kerk nie. En nou kan jy ons nou sien wat God in die hemel doen, het gaan vrolik wees, het gaan bly wees, het gaan een eredienst van epiese proporties wees, het gaan een lewe wees wat in die ewige teenwoordigheid van die Here. Dis wat die hemelse kerk doen. Goed, vers 5. Na dit het ek gekyk, na hierdie geweldige gebeure wat Johannes nou mag beleef, hierdie lofliedere wat die engele daar sing, en wat die hemelse kerk saam sing, die lied van Moses. Nou skuif die toneel so bietjie. En die woonplek van die Here gaan oop. En daar uit hierdie hemelse tempel kom hierdie engele en hulle maak gereed met hulle 7 plaag. 7 bakke wat hulle nou op die aarde gaan omgooi. So uit die hemel uit gaan God se oordeel losgelaat word hier op die aarde. Vraag, wat baie ons vraag, wat doen God? Waarmee hou God, wat is sy planne? Waarmee hou hy hom besig? Hoe bestuur hy sy wêreld? Die vraag wat mense in ons dag baie vraag, waar is God? Wat doen hy? As slegte dinge gebeur, wat doen hy? Wel, openbaring sê, openbaring 15, God is ook besig om op te tree, actief, maar let wel, en nou gaan ons het baie duidelik sien, teen die ongelovige wêreld. Teen die ongelovige wêreld. God los nie net sy oordeel vir die laaste dag nie. Dit ook. Maar God is in die geskiedenis besig om in te gryp tot redding van sy kerk, om sy kerk te bewaar en om die ryk van die Satan terug te druk. Satan het nie 'n vrykaartjie nie. Satan is nie God se gelyke nie. Ons moet nooit dink, Satan is 'n gelyke teenmag nie. Trouwens,
Ons sal sien in Openbaring 20, Satan is in termen van God, hoor mooi, jy moet mooi hoor, ek nie verkeerd sê nie, in termen van God is Satan niks. Martin Luther het gesê, Satan is soos 'n aap aan 'n touw by God. Hy is niks, wanneer God behaag, plik hy net die touw, dan sê hy, dan slaan die Satan neer. Hy stuur maar sy engele, in hoofstuk 12 ons gesien, stuur hy sommer vir Michael om Satan uit te sorteer. So Satan is nie God se gelyke nie, maar dat hy met 'n vernietigende mag op die aarde besig is, en uit mense in sy mag, wat sy merk dra, en die mense is vernietigend, destructief. Onthou, God is kreatief, Satan is destructief. God maak niet, God skep, hy herskep, Satan breek af, kopieer en breek af, na die ander kant toe. Satan het geen kreativiteit nie, hy het net destructiviteit. So, oorals waar die bose werk, is dit afbrekend, kan jy sien die eer van God, die heiligheid van God, die mooiheid van die skepping, die heiligheid van mense, die reinheid en die waarheid word elke keer afgebreek. So, dit is nie ingewikkeld om die bose se planne te ken nie, die bose is destructief. Maar God is nou besig om in te gryp, en dis die punt, met hierdie pla, hierdie bakke wat hy nou gaan omgooi. En dat God ontsteld is, is baie duidelik in vers 8, in hierdie kort hoofstuk, rook vul die hemel. Ons kan nie, geliefdes, ons kan nie net, nou moet ek het ook reg sê, maar dit kan al onmiddellik weer ander betekenis sê, maar mens, ons het nie 'n humanistiese God wat maar sê alles is reg. Wat maar net 'n vroom saus oor alles het. Hoe C.S. Lewis gesê, God is not a grandfather in heaven. Excuse my, verstaan. Ja, hy moet net daar sit en ons allemaal sy koppe wryf en omtrent ons pad uit wees. Hy is nie, God is die almagtige, maar hy kan het nie vat, laat sy skepping deur mense verwoes word nie, en dat sonde toeneem nie. En daarom, hoofstuk 16, toet ek harde stem uit die hemel uit hoor sê vir die sewe engele, wat God aanstel, om sy oordeel te voltrek, gaan gooi die sewe bakke, wat vol is met die woede van God, op die aarde. Gaan gooi die sewe bakke, sjoe, nou die beeld moet jou per se bang maak, wanneer God so ontsteld is, dat sy oordeel in houers op die aarde omgekeer kan word, dan is dit, een bangmaakbeeld. Ons gaan nou sien, nie vir gelowiges nie, nie vir die gemerktes van Christus nie. Want God het nie, hy teiken, dit is baie mooi, hy teiken nooit sy kerk nie. Want sy kerk is in Christus hande. Maar God is ontsteld oor die wereld. Die eerste engel, 16 vers 2, het toe gegaan en sy bak op die land uitgegooi. En as julle nou onthou die trompette wat ons laas gedoen het, het ook eerste die land getref en toe die varswater, en toe die riviere, en toe die see, en dan die lig. So hier het ons weer een keer die skepping wat getref word. Die eerste engel, en dit herinner ons ook weer in die Ou Testament, aan die 10 pla, tref die land, daar het swere aan mense gekom, soos met die 10 pla, in Egypte. God se oordeel bring siekte, bring fisiese lyding aan mense, maar let wel, dit is aangrypend hierdie woord, en mooi lees vers 2, daar het kwaadaardige en pynlike swere gekom aan mense, wat die merk van die dier aan hulle het, en sy beeld aanbid. So wie word geteken? God tref, so God sê, jy wil Satan aanbid, dit is reg, hy gee jou nie help nie. Moet nie dink, Satan kan sy mense beskerm nie. Dit is een geweldige, hoor weer mooi, kan ek het weer sê, Satan het nie die mag, om sy eie mens het in die oordeel van God te beskerm nie. So hy is nie God nie. Onthou julle wat hy vir Jesus gevra het in Matteus 4 en Lukas 4, aanbid my net, Jesus sê hy is nie God nie. O, hy is 'n bonatuurlike wese, maar hy het nie die mag van God wat sy kerk beskerm. God kan sy kerk beskerm, maar Satan kan nie sy mense teen God beskerm nie, maar God kan sy mense teen Satan beskerm, as jy die verskil hoor. En daarom is die gebed van gelowiges, altyd bewaar ons van die bose. Maar Satan kan nie vir sy mense so
julle verstaan, hy kan nie destructief so gebed leer nie, want hy het nie die mag om sy mense teen God te beskerm. So moet nie dink, Satan en God, spesiale speelveld nie, wanneer die almagtige ingryp, en mense met sy kerkse bloed vergiet, en Christene bespot, gryp God op sy eie manier in. Nou hier is die ding, ek is nie altyd seker hoe om dit prakties toe te pas nie, want God het sy eie tyd en tempo, en ons gaan net nou sien, hy sê ook, hy kom soos 'n dief in die nag, so ons kan nie God bereken nie, maar ek weet een ding, ek kan dit aan God oorlaat. Ek is nie die uitvoerder van die oordeel van God nie, as julle verstaan. Ek hoef nie ouens terug te kry nie, ek hoef nie ouens uit te haal nie. O, ek kan opstaan en getuienis aflê vir die waarheid. Ek kan opstaan en sê, hierdie gaan teen 'n Christen se grein in. Ek mag by my werk sê, dit gaan nie tot God se eer nie. Ek mag by my huis en my huwelik sê, as dinge nie reg is nie. Ek mag by my skool sê, ek mag by my gemeenskap sê. Ek sta nie op en brand die skool af, of slaan die huis stukkend, of slaan my huweliksmaat. Julle verstaan, 'n Christen neem nie wraak nie. Los dit vir die Here. Christene vat nie reg in eie hande nie. Dis wat Petrus sê, ons draai Jesus se leiding, ons staan op vir die waarheid, en ons staan uit vir die waarheid, en ons leef vir die waarheid, maar die Here sal ingryp. Hy sal met sondaars op sy eie tyd afreken. Dit sê Psalm 37, woon en werk rustig voort, los die skelms en die skurke vir die Here, hy het hulle naam en adres, maar hier is dit nog erger, God, jy buig voor die Satan, God sê, jy moet aanhou buig voor hom, ek sê jou straf. So hierdie sataniste wat Christene so intimideer, ek sê altyd, het jy al Openbaring 16 gelees, meneer, jy moet bang wees, mevrou, jy moet bang wees, sê ek vir as jy Satan aanbid. Satan gaan jou nie beskerm as God jou naam en adres het. Jy kan hy dierse merk op jou hee, jy kan jou vol Satans tekens verf, jy kan elke sataniese ritueel hee, nie denk God dit keer God nie. Maar ek het die krag van die Heilige Gees by my, as ek by die Here skuil. Ek kan vir die Here vra, bewaar my van die bose. Maar die Satan het nie daai leksheid. So ek wil net daai punt sterk maak. Dit is 'n geweldige les wat mens moet leer uit Openbaring 16. God teiken die sondige wêreld. Hier en nou. Tweedens, die tweede engel, vers 3. Het sy bak in die see uitgegooi, dit het bloed geword, soos die bloed van 'n dooie. Vroeger het net 'n derde gesterf, nou is dit sommer so uithaal van die see. Derde engel, vers 4, het sy bak in die riviere, nou word die varswater getref, so die land, die see, varswater, dit het ook bloed geword, soos by die 10 plaas net die Nyl getref, nou is dit amper asof die hele wêreld onder die leiding staan van die Here se hand. Toe ek engel wat oor die water toesig hou, wat letterlik soos die 83 vertaling sê, letterlik in die Grieks staan, die engel wat by die water is, toe die engel gesê, u is regverdig, u wat was, u wat is en u wat was, u die heilige, omdat u hierdie oordeel voltrek het. Want u het die bloed van die gelowiges en van die profete vergiet. Van die gelowiges en die profete vergiet. En u het hulle self die bloed laat drink. Dit het hulle verdien. Nou, ek wonder of jy kan onthou in hoofstuk 6, dis nou al 'n rukkie terug, Openbaring 6, was die vraag van die laaste vraag van hoofstuk 6 is, wie sal staande bly op die dag van die Here? Maar in hoofstuk 6 vroeger, in vers 10, toe daai seels oopgemaak is, het die hemelse kerk gevra, in hoofstuk 6 vers 10, het die hemelse kerk gevra, hoe lank nog, Here, wanneer voltrek u die oordeel en wreek u die dood van gelowiges op die aarde? So, Here, hoe lank nog? Here, sien nie raak as Christene vermoor word, sien nie raak as Christene gespot word, sien nie raak as Christen, as gemeentes vir die Here lewe en hulle word uitgeban uit die wêreld. Sien jy dit raak? Gee om vir die kerk. En nou kom die engel en sê, Here, u is getrou op die eie maniere.
En ek sê weer, ek weet nie hoe werk dit nie, ek dink nie ons moet probeer om te sê so, so, so nie. Al wat ek weet is, God gryp in tot redding van sy kerk. Wanneer sy kerk bid, sy aangesig soek, heilig lewe, sy woord vooropstel, sê God, nie dink, die sataniese magte het carte blanche nie, kan doen wat hulle wil nie. Ja, julle gaan nog steeds lei, wêreld gaan nog steeds swaar wees, maar hier en nou gryp God in. Ek dink aan die Ou Testamentiese Psalm 73 van Asaf, wat vir die Here sê, Here, kyk die goddeloses, kyk hoe goed gaan dit met hulle. Hulle, ek staan op as elke oggend vir my swaar kry, hulle oë peel uit van vettigheid, hulle het nie genoeg nie, hulle is die helde van die volk, Here, wanneer gaan jy ingryp? En dan sê Asaf, hy het amper sy geloof verloor. Dit is 'n aangrypende psalm, is 'n baie eerlike psalm. Asaf trek sy hart oop en sê, Here, kyk, dis net nie regverdig nie. En dan is dit asof die Here vir Asaf sê, Asaf, kom, staan net 'n bietjie nader aan my. Kyk net fyn. En dan begin Asaf oplet hoe baie goddeloses self struikel. Hulle oor hulle eie sondes val. Hulle al dieper in hulle eie gemors ingesuig word. En dan kom Asaf tot die antwoord, dat die pad van die dwaase, die pad van die goddeloos is inderdaad doodloop. En dan sê Asaf uiteindelik, dat God het op sy eie tyd gryp hy in. Hier ook. Hy voltrek die oordeel. Bloed mag nie vloei nie. God het in Genesis 4 dit vir Kain gesê. Toe Kain sy broer vermoor het, God gesê, dit mag nie gebeur nie. Bloed roep na die Here. Die bloed wat die hardste roep na God, is Christus se bloed aan die kruis. Maar bloed wat onwettig vergiet word, roep ook na God. Ek het, ons allemaal het al mense en vriende en geliefdes, wat met die wreedheid van moorde en so aan in die wêreld moes wees. Ek het nou die dag vir iemand gesê wat hier so 'n tragiese situasie is. Dis verskriklik. Maar die lewende God het ook 'n manier om te weet. Bloed roep na hom. Die engel wat oor die altaar toesig hou daar in die hemel, het ek hoor sê in vers 7, betroubaar en reg is die oordele. Los het vir die Here. Ek sê altyd, God gee nie parool nie. Daar is nie allerlei tegniese punte waarop jy loskom nie, uit al die feite. Ek kan die oordeel by God los. Ek is 'n getuie van sy genade en ook daarvan. Die vierde engel het toe sy bak, vers 8, op die son uitgegooi. So, kyk nou die tyd, die hele skepping word getref. Die land, varswater, see en nou die son. Maar pleks dat die son afsit, maak dat die son nog skerper. En hy dit brand mense met 'n groot hitte. Wie word geteiken? Die ouens wat God laster. Die mense is deur 'n groot hitte gebrand en hulle het die naam van God gelaster. En hulle het hulle nie bekeer nie. Dis verskriklik. Onthou julle die 10 pla? Het die farao hom bekeer? Niks. Hoe meer die straf van God in die wêreld is, hoe harder word mense se harte. Die hele Ou Testament is daarvan vol. Jy moet die hele Ou Testament lees. Wanneer God ingryp om sy volk te red, word die harte van die vyande al hoe harder. Hier sien ons dit ook in die Nuwe Testament. Maar dan, vers 10 is 'n baie interessante vers. Toe gooi die engel sy bak op die troon van die dier uit. Nou, onthou julle, kom ons gaan terug na hoofstuk 12:13, wat ons Johannes veronderstel al daai kennis. Satan het in die hemel ingegaan, die dier, ag die draak, met Jesus se hemelvaart, onthou julle? Die kind is weggeruk, Satan is agterna, Michael gooi hom uit, maar wat sien hy in daai oomblik sy daar is? Hy sien God op sy troon, Christus aan wie al die mag behoort, en die Heilige Gees voor God se troon. So die troon is sentraal in die hemel. Die troon van God. Wat doen hy, het ons van mekaar gesê, Satan is 'n nabootser. So wat skep Satan vir homself? Eerstens 'n trio teen die drie enige God, Vader, Seun en Gees, kry hy van twee diere. So het 'n sataniese trio, die draak,
Diere die see, diere die aarde, of die vals profeet, word hy genoem. Wat het God, hy regeer op 'n troon, so wat hoor ons nou hier? Satan wil ook 'n troon hê, plastic troon en al. Maar hy het besluit, hy probeer alles wat God doen, onthou, hy is nie kreatief nie, hy is destructief na die ander kant toe. As julle sal onthou in hoofstuk 13, daai eerste dier wat die Satan het, daai dier wat uit die see kom, wat maak dat die hele wêreld Satan aanbid, daai dier het Gods lasterlike name op hom. Waar het hy dit gesien? Hy het hoofstuk Openbaring 19, wanneer die lam Christus kom, het hy die naam van God op hom geskryf. Daar staan, hy dra die naam, die woord en God. So nou wat doen die Satan? Hy skryf Gods lasterlike name. Wat het hy gesien? Die lam is geslag. Wat doen hy met hierdie dier? Hy geef hierdie dier een wond. So dat staan in hoofstuk 13. So hy is die copycat na die negatieve. En hy tweede dier, wat lyk soos 'n lammekie, maar praat soos 'n draak, hy boots weer die Heilige Gees na. So hierdie is 'n verskriklike donker beeld. Satan is hierdie copycat, hierdie nabootser. Nou kom hier die vyfde engel, en let op, is wat ons die hele tyd vir mekaar sê, Satan, in Godse termen, nie in ons termen nie, in Godse termen, is so klein, dat God sommer net 'n engel stuur, om sy koninkryk toe te gooi. Julle hoor die prentjie, dis nie eers God self nie, hy stuur sommer 'n engel, wat 'n bak, een bak, op Satan sy hele koninkryk gooi. Jy kry die prentjie. Moenie dink, Satan en God is gelyk is nie. God het net sommer een van sy sewe engele, dis nie eers noodwendig per se die aartsengel Michael nie, hy stuur een van die sewe wraakengele, en die engel vat een bak, en gooi God se oordeel oor die hele ryk van die Satan in een slag. So groot is God. So Satan ken nie sy plek nie. En daar het duisternis oor die koninkryk van die dier gekom. Moenie dink vir een oomblik dat mense wat selfs aktief hulle lewe vir die bose gee, wat men sataniste noem, dat dit goed is nie. Selfs Satan word getuister. Selfs Satan homself word aangeval deur God. Martin Luther het dit reg gesê. Hy het daai aangrypende lied geskryf, 'n vaste burg is onse God, ons skuil by hom, die een wat sterker is. Hy sê, en God stel aan Satan perke. Want as Satan met sy naakte mag op ons loskom, is ons allemaal weg. So God perk hom in, hy beskerm sy kerk, ons roep hom aan, maar hy teiken nou die koninkryk van die dier. En die mense het hulle tonge stikkend gebyt van die pyn. Moet nie dink, ek moet nou eerlik, kom ons wees eerlik, ons as Christene sukkel 'n bietjie, ek wil in die algemeen, die kerk is maar op en af, ek hou so van daai een boek wat ek het oor die kerk, met die titel, No Perfect People Allowed, wat sê, ons is maar allemaal, jy weet, oud nou een dag vir my sê, my kerk is aan vol skyn heiliges, ek sê, dis waar, maar jy is ook welkom, by die ouwe, jy wat hulle raak sien, jy is ook welkom. Want as die Here net volmaakte mense gehad het, skyn heiliges is ook maar welkom, maar as nie 'n bordjie by ons kerk reg van toegang voorbou nie. Alle mense is welkom by Moreletta en elders. Dis God se kerk. En hy wil jy skyn heiliges ook red. Hy wil ons ook help. En daarom hou ek so van daai een boek wat ek het, No Perfect People Allowed. Want die Here is met ons almal besig. Maar die een ding wat ek weet, al sukkel ons, en al kry die kerk het baie keer reg en baie keer verkeerd, ons bly by ons belydenis, en die kerk verstaan al vir 2000 jaar, maar die sataniese magte, jy moet nie dink, hulle is 'n eenheid nie. Ek lees nou die dag die ding wat hy skryf, hy sê, die sataniste staan saam, ek sê, nee, hulle staan saam, want hulle het die openbaring gelees, hulle is nie donker, jy kan niks sien as God die donkerse donkerte afsit nie, as jy hoor, Satan kom in die donkerte, maak God het nog donkerder, ek wil, dis dubbel donker. Ek weet wat dis, maar is baie donker. So, hy vat die ryk van die duisternis en maak dit donker. So, julle kry die prentjie. Hoe sleg gaan dit daar? Hulle byt hulle tonge stikkend van die pyn. Dis voor die wederkoms onthou, dis in die geskiedenis wat hierdie afspeel. Dis nie by die wederkoms dat hierdie bakke uitgegooi word nie. En hulle die God van die hemel gelaster oor die pyn wat hulle moet verduur. O, ek hoor dikwels sataniese lastering. Julle ook? Hoor dit elke week. Ek sien dit in die wêreld waar ek lewe, hoe mense God laster.
sien hoe God bespot wordt. Ik hoor hoe God verkleineer wordt. Ik hoor hoe God een karikatuur wordt. Ik hoor het elke week. Ik hoor. En dan zeg ik voor mezelf: moet niet denken. Dit is sommer net omdat hulle so machtig is en is deel van hulle pyn. Ek het een dag nou vir ou gesê, wat woedend is vir God en op my geskree het, een ongelovige atheist. Toe sê ek vir hom, hy het nie daarvan gehou nie, ek sê ek hoor jy het baie pyn binnen in jouself. Ek hoor jy is baie kwaad vir God. Maar weet jy wat, God is nie dieselfde na jou toe nie. In Christus het hy ook vir jou genade, al is jy hoe kwaad, toe laster hy eers. Maar dit kom uit pyn uit, dit is nie uit dit kom uit de plek van pijn. Ek sê, ek het nou die dag vir Anna atheist gesê, maar as jy nie in God geloof nie, hoekom veg jy teen hom? Jy kan ons nie teen niks veg nie. As jy nou sê, God bestaan nie, hoekom spandeer jy jou hele lewe om teen niks te wees nie? Ek sê, joh, mens kan jou tyd beter gebruik, as ek jy was. Ek moet jou help om 'n beter atheist te wees, want het lyk van jy is 'n useless een. Ek vir hom sê, jy is op pad, ek sê, ek weet wat beteken dat as 'n Christen backslide, maar ek weet nie wat beteken dat as atheist backslide nie, jy is besig om 'n geloof in te slide. Hy het nog minder daarvan gehou. Maar mens moet nie jou hele lewe veg as jy nie iets geloof maar teen te wees nie, want jy is net meer teen niks. Maak mos nie sin nie. So dis iets van die ek sien deel van die toenemende laster teen God as die vervulling van hierdie teks. So die Here het ons gesê het gaan gebeur. Ek wil sleg geliefdes as ons God bespot en belaster. Maar hier waarskynlik die Bybel dit sal gebeur. Hier staan het, dit sal gebeur. So dit beteken, want iemand sê vir my in die week, ergens, joh, maar ander godsdienste sal dit nie vat, want hulle godsdienst gespot word. Ek sê, ja, maar niemand spot nie ander godsdienste nie, hulle is te irrelevant. Denk bykie daarover. Hulle is te irrelevant. Maar het sê vir jou, wanneer God in die wereld optreedt tegen Satan en sy trawante, is die woede, wat hulle kan niks doen nie. Hulle woede is net, hulle begin beledig en sleg sê en afbreek en afkraak en skree. Maar het is eindelijk soos wat God die donkerte nog donkerder maak in die donker mense se lewens. As jy die beeld hoort, is een opstapeling van machtloos. En Satan kan niks doen nie. Hy kan waarachtig nie sy helpers help nie. Ek herinner my, dat ookie wat in al die bose okkultiese goeders was, een keer vir my gesê, gevertel het nou, hy glo het geef om mag, as hy dit doen. Sê vir my, jou hele lewe val uit mekaar, jy snu jouself, jy gebruik dwelms, jy laat beklei, sê, lyk het vir jou as die godheid, wat jy sê, godheid is wat jy aanbid, jou lewe vir jou uitsorteer, gee jy die vrede wat Christus beloof, wat alle verstand te boven gaan, gee jy die vrede wat alle hart en verstand tot rus bring, gee vir jou krag en gesag, gee vir jou blydskap, gee vir jou 'n rus, 'n diep rus, ek sien niks daarvan, sien ek by jou nie, ek sien vrees, en ek probeer jy my nog intimideer met hierdie bose ding wat jy aanbid. Maar hierdie beeld sê vir ons God is in beheer, en hulle het hulle nie bekeer nie, hulle het God gelaster met al hierdie swere wat op hulle uitgebreek het, 16 vers 11, hulle het nie bekeer nie. Kan ek het net weer sê, geliefdes, ons moet, en dit is sleg, ek bedoel, kom ons sê het vir mekaar, die wereld is boos, maar ons moet niks anders verwag nie, nie waar nie, jy moet nie verbaas wees, jy moet verbaas wees as allemaal by jou werk, die Here eer, en dankbaar, jy moet verbaas wees as allemaal by die school, en allemaal by die huis, en allemaal daar, en waar ook al, die Here ken. Maar jy moet nie verbaas wees as die bose magte oorals is nie. As televisieprogramme hand uitdruk en as. Dit is wat het is. Maar die ene, partykeer moet jy dalk net vra, is dit nie dalk hoe God juis die wêreld aan hulle self oorgee nie. Die sesde bak, vers 12. So kom ons vat net die prentjie, varswater, die see, die land, die son, en nou die draak, die Satanse wêreld word geteken, maar daar is die sesde bak en word op die Eufraat rivier gegooi. Nou, vir die skrywer Johannes en wat die visioene sien en vir die lesers moet jy onthou is die Eufraat rivier, dis die langste rivier daar in die antieke wereld. Jy onthou die Eufraat altyd, hy loop daar al die pad deur tot in Babel verby. En in die Romeinse Ryk was die Eufraat rivier die grens tussen die Romeinse Ryk en die onbeskawing. Dit was die grens van die beskawing.
die Efraat, het, dit was soos die Rijnrivier in Duitsland, huidige Duitsland, die Romeinse Rijk afgegrens het van die Germane, het die Efraatrivier die Romeinse Rijk afgegrens van die Barbare aan die ander kant. Die Grieke het en die Romeine het altyd gepraat van ander mense wat nie Grieks of Latijn kan praat nie, as Barbaroi, Barbare. En dit was die grens eintlik tussen, kan ons maar sê, beskaaf en onbeskaaf. En die Efraatrivier loop tot daar by Babel. Nou, die stad Babylon, net so my geografies, was een baie goed beskermde stad vir die eenvoudige rede, dat uit baie uit riviere om hom gaat. So jy kom nie so makkelijk inneem, die Efraat het so by hom vloei. En al manier hoe een ouwens een keer Babel kon inneem, het die rivier droog gelee, wat die ouwe soldaten dan gedoen het. Hulle lee die rivier so 20, 30 kilometer van die stad af droog, en dan droog die water so algaande op, want ek mens kan nou dink, in die tyd moes die stad water gehad het, maar vandag ook. Nou hoor ons, as hierdie bak die Efraat tref, droog die water op. So is nie een vreemde beeld nie. Mense ken het in die Bybelse tyd, die droog lê van riviere. En dit maak een pad vir die konings uit die ooste, dis nou amper een sataniese inval, oor die Efraat, wat eintlik die grens is, tussen lig en donker simbolies. Toe sien ek uit die bek van die draak, en uit die bek van die dier, en uit die mond van die valse profeet, drie onrein geeste, soos paddas. Tjoe, dit is weer een keer een baie donker sataniese beeld. Hy selde drie, Satan, dier en een dier, wat nou die valse profeet genoem word. Hierdie sataniese trio, teenoor die heilige drie eenheid, staan die dier, en ach, die draak en hierdie twee dieren, ook die valse profeet. En God orkestreer, hoor mooi, die Satan is nie een vrye agent wat handel op sy eie nie. Eers tref God sy ryk, en nou tref God hierdie ryk wat ook oorspoel. En die draak en die dier en die vals profeet het onrein geeste wat uitkom. Paddas, en dit herinner ons weer een keer aan die pla, ja. En dit herinner ons aan symboliek van boosheid. Paddas, skerpioene en slange is altyd symbole van sataniese magte in die Bybel. Onthou julle, as Jesus daar in Lukas 11, die bekende, net voor hy ons vader leer, dan sê hy, as julle wat sleg is, weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die vader hoeveel meer, jou vader sal nie as jy brood vraag, vir jou skerpioen gee nie. Nou bedoelende letterlik, wat die jode onmiddellik hoor, en ons Here Jesus pas het net so toe ook, God gaan nie as jy vir hom vraag, vir jou onrein gees gee nie. Hy sê dan, sê Jesus, hoeveel te meer sal die vader nie die heilige gees gee, aan die wat hom bid nie. So as jy die vader vraag, sal hy sy gees aan jou gee. Hy sal nie onrein gees aan jou gee nie. En onthou, dis een vraag van die vraag wat die Christene in 1 Korinthe 12 ook vir Paulus vraag. As ek in een vreemde taal bid, het hulle hom gevra, daar in Korinthe, kan ek jy dalk sê, vervloek is Jesus nie. Dan sê, maar as die gees in jou is, dan sal jy altyd God verheerlik. So, maar nou is hierdie dierle hulle bekke oopmaak, kom maar net nog onreinheid en nog onreinheid uitleid. Goed, hierdie is geeste wat wondertekens doen, vers 14 is bose geeste. Hulle gaan naar die konings van die wereld toe om hulle bijeen te roep vir die oorlog, op die groot dag van God. So maak geen fout nie. Nou vir die eerste keer spoel die, nie eerste keer nie, maar baie duidelik, spoel die mag van die Satan in die politieke wereld in die militaire wereld van die dag in die konings, die heersers in, wat anti-God, anti-goddelik optree, om God as te ware tot oorlog uit te daag. Herinner my aan Babel. Babel het ook vir God uitgedaag, op alle manier om te toren, hulle wou bou tot by God, die staatsgreep op God, die poging om God te ontroon. Nou kom die nasies, maar dit is een sataniese aanhitsing. Satan drijf ook die magte van die wereld. Maar dan uit die blauwte uit, vers 15, en hierdie is vir my een geweldige, mooie interpretatie, wat,
dit is Godse woord, maar wat voor mij geweldig sin maak, dat midden in hierdie goeders, kom Jezus, en hy roep uit, kyk, ek kom onverwachts, soos 'n dief. Nou kom, sal jy dit hier hoor? Vir eenvoudige rede, Jezus sal vir jou sê, moet nie probeer om hierdie gebeure in een boek te gaan beskryf, ons trek nou daar, ons is nou 3 jaar of 3 maanden weg van hierdie toneel af, nie. En ek weet, baie Christen probeer die heel tyd om hierdie goed aan die wereld te koppel. Ek het so onlangs, soos 2 weke terug, artikel weer gelees, waar iemand sê, hierdie tekste is nou dan vervul, en dan vervul, en dan vervul. Net om vir jou te sê, moet nie probeer bereken nie, kom Jezus en sê, ek kom onverwachts soos 'n dief. Jy kan nie die wederkoms bereken nie. Dis onverwachts. En hierdie beeld gebruik Jezus, en Paulus, en Johannes. Ek kom onverwachts. Jezus sê, die dag van die Here is soos 'n dief. Maar Jezus homself sê, ek kom onverwachts. So hierdie is Godse plan. Hy gaan ergens ingryp, jy gaan sien hoe boosheid toeneem, maar wanneer Jezus kom, kan niemand bereken. Ek kom onverwachts, soos 'n dief. Geseend, hier is nog een van Johannes, onthou julle, ons het nou die dag van mekaar sê, Johannes het 7 saligsprekinge. 7 keer sê Johannes, Makarios, geseend. Geseend is jy, 7 keer. Sien net die bergrede in Matteus 5, wat saligspreking het nie. Johannes het 7 deur die loop van openbaring. Hier is nog een. Geseend, Makarios, soos wat Jesus sê, geseend is die armes, geseend is die sagmoediges, geseend is die nederiges, geseend is die wat rein is van hart. Kom Jesus nou en hy sê, geseend. Want nou is die vraag, hoe bly 'n Christen staande? Hoe gaan ek deur al die sataniese magte kom? Want ongelukkig leef ek tussen hulle. Nie waar nie? Ons kan nie onttrek en sê, nou gaan bly ons in 'n klooster nie. Katolieke het probeer, it doesn't work. Want al wat jy moet doen, dan moet jy heeltyd die kloostermure hoor bou, want die sonde klim eintlik vir my oor. So jy kan nie, ons kan nie gaan vlug en ergens gaan bly op 'n eiland en sê, los die wêreld nie. Ons is nou tussen hierdie goeters. En tussen hierdie mense, so hoe moet ons maak? Wel, Jesus kom, en geseend is die een wat wakker bly, en wat sy klere reghou, sodat hy nie kaal hoef te loop nie. En dit vat ons terug na openbaring 3. Herinner julle die gemeente van Laodicea, die naarmaak gemeente, die gemeente wat Christus wil uitbraak, wat het hy vir hulle gesê? Ek beveel julle aan om my klere te kom koop, wit klere. Ek beveel aan, kom koop by my wit klere betyds. Ek beveel aan, dat julle oogsalf by my kom koop, dat julle kan sien. So Christus nooi sy kerk, wat doen jy in die eindtyd? Wat doen jy in hierdie bose wêreld? O, jy hou jou oog op Jesus, jy draai Jesus klere. Jy bly op jou pos. Ek onthou ook in die Tweede Wêreld, in die Amerikaanse Vryheidsoorlog, ek het die story gelees wat van die noorde en die syde teen mekaar geveg het, die een generaal agtergekom, sy troepe kry swaar, en die troepe was heel voorsaam, die troepe was die vlagdraer. Die vlagdraer was die dapper ou wat eintlik sonder wapens die vlag moes hou, die vaandel, die kleure van die weermag. En toe die soldate, hy gee die opdrag om terugval, toe kyk hy so met sy verkyker en hy sien die vlagdraer staan alleen nog steeds daar. En hy stuur vinnig 'n boodskapper en sê vir die vlagdraer, hy moet terugkom na die troepe toe. En nader kom hy ook met die boodskap terug by die generaal, hy sê, generaal, die vlagdraer sê, die troepe moet terugkom na hom toe. So jy hou jou pos vir Jesus. En dis wat jy doen, jy draai Jesus klere. Jy doen openbaring 3. Hoe donker het word, hoe helder is jou lig. Jy weet mos, jy is nie in die kruisvuur nie. Ek bedoel, jy kan dalk iets oorkom in die kruisvuur, maar jy weet mos, die oordele van God is nie vir jou bedoel nie. Jesus het betaal. Jy weet mos, jy kan God aanroep, bewaar my van die bose. Jy weet mos, Jesus sê, in die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Julle weet mos, Jesus sê, ek is by julle al die dae. Daarom, hou jy jou oog op die Here. En dan kom hulle allemaal by mekaar, by Armageddon, en ons tyd het ons so ingehaal, ons het gesê, ons gaan altyd tot 7:15, Armageddon,
kom van twee Hebreeuwse woorden, Har Megiddo. Har in Hebreeuws betekent berg. Har Megiddo, berg van Megiddo. En als mensen die van julle wat al in Israël was, daar by die Jezreel vlakte in Galilea, lê die Jezreel vlakte lê so aan die voet van die berg van Megiddo. En aan die een kant het jy dan Megiddo, waar een van die vestingstede van Salomo was, en aan die oorkant Karmel, met die Jezreel vlakte, Armageddon. En dit is die symboliese vlakte wat hier veronderstel word. En altijd sê ek met ouwens, ons gaan altijd op die eerste dag, soos in Israël kom, gaan ons daar naartoe, dan staan ons daar bij Karmel, dan kyk ons oor die Jezreel vlakte, en ons kyk na Megiddo, en dan onder in die Jezreel vlakte was waar Elia en die Baal profete hulle, waar Elia met hulle laat doodmaak het. Dan sê ek altijd vir die mense, mense kan nou sien, die derde wereldoorlog kan hier inpas nie. En die Amerikaners gaan net een vliegtuig daar oor stuur, en die Chinese gaan twee wat hulle nageboots het stuur, en dan, so jy, maar dit is symbolies, want die Jezreel vlakte was waar al die groot gevechte daai tyd plaas, of baie groot gevechte plaasgevind het. Koning Josia is daar doodgemaak, die Egyptenare daar deurgetrek, Alexander die Grote is daar deur die Jezreel vlakte, Napoleon is daar deur, allemaal so, dit is symbool van die groot eindtijd vech, want dit is een bekende oorlogsterrein ook. So, dit wil vir jou sê, die hele wereld word amper verenig tegen God, en die symboliese plek is Armageddon of Har Megiddo daar by Jezreel. Dit is die beeld wat vir al die mense onmiddellik bekend is. Wat leer ons vanavond? Ons gaan in die hemel in, en ons sien in hoofdstuk 15, ons het een nieuwe lied om te sing. Ons gaan aarde doen, ons sê ons het een harde leven om te leef. So voor my een strijd, achter my genade en bokant my een oorwinning. Maar goeie moed, hoe donker het word, hoe helderder brand ons lig, en hoe helderder is die lig van Christus. So Christen is nie moedeloos nie, en ons sien wat ons nou sien, sê ons vir onself, die Heere het vir ons gesê, dit sal so wees. Hy het vir ons gewaarsku, het sal moeilik wees. Hy het nie gejok nie. Hy het vir ons gesê, daar is een strijd om te strijd, een gevecht om te vecht. Ek onthou die Amerikaanse sanger, geestelike sanger, Brian Dirksen, vertel ergens dat, hy het een keer vir die Here gevra, kan hy nie net so paar dae sabbatical vat nie, dis hard, hy is bietjie moeg. Sê die Here vir hom, jy het dalk vergeet ons is in 'n oorlog. Jy het vergeet ons is in 'n oorlog. En daarom het ons nodig om die Here se krag te kry, Jesaja 43, nie moeg en mat te word nie. Daarom het ons nodig om Paulus in Efesiërs 6 te oor die wapenrusting van Christus aan te trek, zodat ons ons poste kan hou vir die Here. Daar waar jy is, by jou werk, hier in die gemeente, as jy waar ook al jy die week is, hou jou pos, hou die vlag van Jesus. Ons dra die kleure en die kleure van Jesus. Sy bloedbevlekte kleure, sy spierwit kleure het ons aangetrek, van, omdat sy, onthou julle Openbaring 7, ons kleren is gewas in die bloed van die lam, ons draag ook die vlag van ons Here Jesus. En ek wil sê, nie op my dienstbeurt, gee ek grondtas nie. Inteendeel, soos ek nou die aand ergens vir ons gesê het, as jy die wapens lees van die Efesiërs 6, is daar geen wapen wat jou rug beskerm nie. Christen is nie gemaakt vir vlug nie, as die vlug is jou rug oop. Christen gee nie grond af nie. Christen het nie reverse gear nie, Christen het net 6 rate en allemaal is voor en toe. So as jy reverse gear het, die weet sy moeilikheid. Want daar is niks wapens wat jou rug beskerm nie, dan het Satan een oopteken. So daarom moet ons rondom mekaar staan in hierdie dag, het Christus verheerlik, en nou goeie moed, Jesus in die oordele en die slechte dinge wat nou gebeur is nie op ons gerig nie. En as het donkerder word, hoor hoe Satan skree, dis Godse, dis hulle frustraties, dis Godse oordele wat hy loslaat op hierdie bose domein van die Satan. Kry daai mense eindelijk jammer en bid vir hulle, dat die Here hulle soos brandhout uit die vuur sal ruk. En mag ons elkeen getrou bly. As die Here wil, dan gesels ons weer oor drie weke, gaan ons verder in die Openbaring, gaan ons hoofstuk 16 vat, o ja, dan gaan ons na die laaste, Satanse laaste troefkaart, want die twee ander diere van hom is so useless, hy is so kwaad vir hulle, dan gaan soek hy help, dan kry hy Tani, me Babylon, ek weet nie of sy mevrou of my juffrou is nie, daar sit me, maar dis een bose Tani, gehaal hy Babylon, maar ons gaan soms ook haar begrafenis bywoon, want sy, in hoofstuk 18, sy kom, en dan gaan sy, en dan,
kom die lam terug, hoofstuk 19, Christus die triomfator. So ons sien precies die bose se strategie, ons weet precies waarmee hy bezig is, ons weet precies wat sy uiteinde is. Kom ons sluit af met gebed. Here, baie, baie dankie. Dankie dat u vir ons goed is, meer as wat ons bid en dink. Dankie dat u ons lief het. Dankie dat u baie vir die kerk omgee, so baie, Here Jesus, dat u die lewe gegee het en die Heilige Gees. Here, ons sien rondom ons die boosheid. Ons sien het in ons eie land, ons sien het op die televisie, ons sien het op die sociale media, ons sien het in die samenleving. Here, wil u ons bewaar van die bose, wil u ons gemeente bewaar, wil u kerk bewaar, wil u vir ons spierwit kleren gee, wil u Heilige Gees aan ons gee asseblief. Here, in hierdie week wat voorlê, het ons elkeen 'n lewe om te leef. Hou ons hande styf vas. Waar ons dalk moet paaie kruis met die diep donker, die donkerte waarop u nog u bak van donkerte uitgegiet het. Here, gee dat ons nie bevrees sal wees nie, maar in die lig sal wandel. Here, gee dat ons die vlag van die evangelie sal laat wapper. Dankie Here Jesus, dat die saam met ons is, al die dae, tot aan die einde. Dankie dat ons kan uitsien om saam die lied van die lam te sing. Hoor ons in Jesus' naam. Amen.